Ja, hoorie. Hierdie video is vir al hierdie skoonmakers. Ja, by die hospitale en by die klinieke. Ja, maak nie saak wat se tipe skoonmaker jy daar is nie, of jy nou kos kook, of jy nou vloere was, of jy nou bed opmaak. Ja, ek kom praat met julle. Ah, ja, ek wil julle gou so 'n bietjie pad se kant toe bring op die witlyn. Ah, ja, ek sien net nou 'n ander ding uit, sy kop morsig uitgesteek. Ah, ja, jy moet weet daai tipe mense. My broer en my suster, daai span wat nou daar by die hospitaal en by die klinieke werk. Ja, jy moet weet, hy is groot bekkorante daai. Ah, ja, pas op vir hierdie is by die klinieke. Ja, hy vloerewassers en hy afstoffers, ja. Ek sê vir jou my broer kry om te sê, ja, jy kom nog daar by die kliniek. Ook nou klein opgevou, jy is mos nou nie meer jou ou selfie. Ah, nou kom sien hy of sy vir jou. Klips, jy wil nou nie eers hê die hele dorp moet weet van jou wat so gevou is of wat so vreksiek is nie. Ja, klips, draai hy kleine net daar om, ja, hy skoonmaker. Ja, draai sy of hy net daar om, dan weer die dorp af. Ah, ja, vir hulle moet julle nie so ligtelik opkykie. Ja, hy is groot bekkoerante. Ah, kom kry nou hierdie span by die hospitale. Ooh, wie vir hulle het ek hier is oor nie. Ah, jy moet weet as jy by die hospitaal kom en jy sien hulle se oë val so oor mekaar, moet jy weet, daar is weer 'n ding in die gang. Ah, ja, jy sal sommer hoor. Nou kom lê jy. Ek maak 'n voorbeeld Grietjie of Jannie, nou kom lê jy vir 'n week in die hospitaal. Ah, ja, hulle dra mos nou vir jou so kosse aan, soggens, saans en smiddag en goed, ja. Dan moet jy nou hoor. Ah, nou het Grietjie dit nou nie gemaak. Grietjie dit nou nie gemaak, sy is nou lappe toe. Sy het nou die leer geklim. Klips, nou moet jy hoor. Ah, ja, ek het gesien Grietjie sal dit nie maak nie. Ja, ek het gesien hy bedjie van Jannie. Jy sal hier sê Jannie het op hy bed gelê nie. Ah, ja, dis hoekom die klinieke se toilets ruik so. Die vloere kom nie na kant toe nie. Ja, en dan maak julle hier slegte kosse wat die mense hier, die mens weet nie, as daar smak in hy kossie van julle loop draag stories aan. Ah, julle sal moet pad se kant toe kom en bly in julle se baan. Ah, ja, vir hulle moet jy mooi, vir hulle moet jy mooi kyk. Ah, ja, jy moet weet, as hulle so oor so oor mekaar val, dan moet jy weet. Ah, so hierdie hospitaal mense, en hoor ek praat nou net van Pretoria Wes se hospitale nie. Dit is 'n hospitaal. All over gaan dit maar so. Ah, ja, jy is nou net so op 'n hoop nou net. Jy is net seker vir 'n week so op 'n hoop. Klips, dan moet die wêreld nou hoor van jou op 'n hoopheid. Ah, ja, hierdie skoonmakers by die klinieke en by die hospitale, sal 'n mens moet mooi kyk. Ah, hulle is groot gemorste, groot bekkoerante. Ah, ja, hulle sal sommer vir jou nou 'n ding reg vertel. Jy kan nou met 'n hospitaalpersoon loop praat wat skoonmaak. Dan hoor jy nie, die ding kom so, die ding het so uitgeval, die ding het, ja, hulle weet alles. Ah, ja, Jannie sal nou so op die stoepe lê. Ja, julle praat mos vir Jannie sal nou so op die stoepe lê. Hy was te kwaai, die los. Ja, as hy goed was, mos kwaai los gewees. Ah, nee, julle sal moet pad toe kom. Ja, jy het gekom om te kom werk, om skoon te maak. Jy het gekom om kos te maak. Jy het nie gekom om die mense in die hospitale te kom sit te dophou nie. Ah, jou pes. Ja, jy het gekom om skoon te kom maak. Jy het nie gekom om te kom kyk hoe lyk Jannie nie. Ja, julle, toe ek nog sy laaste pappies loop gee, jy sien dat hy wil nie eers meer sy pap eet nie. Ja, sy tyd is al om. Ah, so praat julle mos. Ja, hierdie hospitaalspanne wat daar werk in die klinieke, die ja, all over gaan het maar so. Maar ek Ziza wil vir julle sê, julle sal moet pad se kant toe kom en bly in julle se baan. Ah, bepaal vir julle op julle se dinge. Ja, as ek kom, het gaan maar so by die hospitale en by die klinieke, vra dit so, want julle kry mos nie julle se dinge agter mekaar nie. Van Jannie se evidence moet nou nog op die wit lappe kom. Ah, nee, ek is moeg vir julle. Nee, ek kyk maar vir julle so. En ek weet van julle af. Ah, hierdie video is vir all over. Stuur aan, laat hierdie hospitaalmense weet waar ek het. Ah, ja, jy het gekom om kos te kom maak. Jy het nie gekom om te kom kyk hoe lyk die pasiënte nie. Jou heks. Ah, ja, julle is mos lief om te sê, ah, hy bedjie was net so, 'n mens weet nie eers is 'n Jannie wat daar by bed lê nie. Pes, jy het nie gekom vir Jannie nie. Bly in jou baan. Ah, bly jy in jou baan. Bepaal vir jou op jou skoonmaak. Ah, bepaal vir jou by kos maak. Ja, moenie vir ons kom dobbel nie. Ah, ja, ek weet van julle af. Gaan net in 'n hospitaal in. En daar waar die kokers is, jy sal sien. Jy sal sien wie julle nou kokers met sulke groot oë, lyk hulle klaar bril op. Jy moet weet, hulle is baie gevaarlik. Ah, ja, hulle. Oeh, ja, hulle. Ja, jy moet vir hulle mooi dobbel. Ah, hy wat lief vir jou so staan, mop is reeds hoe hulle wil kyk wat van jou is gebreek of waar sy jou oë diep of waar sy jou oë. Ah, ja, hy wat hier so hier verby jou beweeg, jy moet hierdie skoonmakers, my broer en my suster, vir hulle moet jy reg kyk en hy dink